Die leiding van Tante Frieda. Geskryf deur Rudy Buys. Opgeneem deur Ash Willis, Karin Berry, Chris Barneman, Rudy Buys, Jasper van der Berg, VG Supersod, Tyler Supersod, Leah Ramsing, Caitlin Ramsing. O, nou is ons ewe skielik vriendelik. Praat vark. Ek en Frida was in 'n verhouding. Wanneer het dit gebeur? En hoe lank terug? Kan ek klaar praat? Ons was 'n rukkie saam. Toe het sy erken sy's 'n lesbien. En sy het verlief geraak op die tuinier. Dis nou jy, Lauren. Toe het Frida gesê sy wil haar huis oorteken in my naam. Ek het gesê nee. Maar toe vra sy my om iewers te kom ontmoet. Toe was sy dood. Oor te teken. Die was jou huis. Op die tweede verdieping is 'n geheime kamer. Iets binne wat julle moet sien. Nou vir wat stamp jy my van die trappe af? Dit was 'n ongeluk. My voet het gegly op die Persiese mat. Ag kak man. Jy het in mening my van die trappe afgestamp. Hy moet jou harder gestamp het. Nou kom ons gaan in die huis in. Laat jou ons kan wys Sit die geweer weg, asseblief. Oor my dooie liggaam. Jy het een keer weggekom. Dis die laaste. Ek is nie die moordenaar nie. Dit lyk soos jy wat in die DVD was. Dit was nie ek nie. Kom ons wag tot al die gaste weg is, dan kan ons na die geheime kamer toe gaan. OK, stap. En al die foto's? Dis al die foto's wat ek gebeer het van tant Frida. En die klavier? Speel jy klavier? Tante Frida het nooit klavier gespeel nie. Sy het nie, sy het dit vir my gekoop. Wag 'n bietjie. Jy bly hier binne. Ja. So jy bly hier al die tyd. Wanneer ons hier ingetrek het. Wel, ja. Geen wonder. Die melk raak so vinnig klaar. En die kettel gaan in die middel van die nag aan nie. Maar dit maak mos nie sin nie. Jy het mos vir Tant Frieda vermoor. Ek sê mos ek het nie. Wel, as dit nie jy was nie, wie die hel was dit dan? Moenie vir my sê nie, Brendan. Ek kon nie help nie. Sy het haar testament aan jou oorgegee. Ek het niks gekry van dit nie. Nie eens 'n teekoppie nie. En jy het Greg gekies vir die geld. En saam hom geslaap ook. Hy het vertroosting gesoek. Maar jy het dan so onskuldig gelyk. Almal doen mos as hulle gewete hulle pla. Nee, wag nou. Ek het haar doodgemaak. Dit was nie Brandon nie. Julle maak ons nou nie mekaar. Wie het haar nou doodgemaak? Was dit jy, Greg, of was dit Brandon? Ek skiet julle sommer al twee. Nee, wag. Dit was ek gewees. Greg, jy het my beloof. Wel, dis wat ek dit noem. Belofte breek. Hoekom? Hoekom? Ek sal jou ook sê hoekom. Kyk hoe lyk my gesig. Julle geliefde tante het my gebrand met kookolie. Sy kon nie 'n beter job gedoen het nie. Wel dan, Tante Frida. Hoekom dink julle is die speurder dood? Want ek het haar doodgemaak. Nou is dit Lauren se beurt. Nee, asseblief nie. Jou tert! Jy het my geliefde van my afgesteel. Nou is dit payback time. Is jy okay? Ja, my nek is net bietjie seer. Wat gaan ons vir die polisie sê? Ek meen, Junior, jy het hom geskiet. Ek het julle gesê ek is 'n privaat speurder. Nou wat van my? Goeie werk, Junior. Dankie, meneer Duncan. Maar ek het nie alleen die moord opgeklaar nie. Met die familie se hulp sou ek nie eens ver gekom het nie. En Brandon, Nee, wat, meneer Duncan. Hy is onskuldig. Hy het dit beplan, maar die kop uitgetrek. Die Greg man wat daar lê, het verder gegaan. Hier is die DVD om alles te verduidelik. Dankie Junior. Kom ons, laat ons weg wees op die volgende sak. Dankie Junior. Jy kan bly wees ek het jou baas gered. Anders was jy nou nie tronk. Ek moet seker gaan pak. Nee, wag 'n bietjie. Jy kan hier bly. Ek gaan pak. Hoe nou? Ek het besluit om my sangloopbaan op te gee en net spelerwerk te doen. So ek moet Kaapstad toe trek vir my volgende saak, maar ek wil hê julle almal moet saamkom. Is jy seker? Natuurlik is ek seker. Julle het my beïndruk en ek wil julle weer gebruik vir my volgende saak. Stel julle belang. Ek gaan nêrens nie. Ek bly net hier. Ek het jou nie genooi nie. Ek gaan saam. Wel, ek kom van Kaapstad af, so ek sal ook saam met jou in die span wees. Mooi. Ons ry oor 'n uur. Ons moet teen môre aand in Kaapstad wees om by meneer Melders aan te meld vir die volgende saak. Ek gaan pak dadelik. Is daar plek vir my digbundel? Ja, oor dit. Wat staan in daai digbundel? Ek sal jou wys wanneer ons in die Kaap is. Is julle reg? Junior, ons moet nog praat. Daar gaan baie tyd wees om te praat as ons eers in die Kaap is. Let's do that. Ek kan nie wag om by die see te wees nie. Totsiens, Jack. Baie julle. Hallo my gunsteling prokureur. Hoe gaan dit? OK, hulle is weg. Jy kry jou deel van die geld en ek kry die huis met al Frida se besittings. Wat niemand weet nie, is dat voor Kruik haar doodgemaak het, het haar forceer om haar testament te verander, alles na my toe. Baie dankie vir jou help. Ek sal die half miljoen in jou rekening inbetaal. Dit was jou deel van die deel. O ja. Niemand mag weet nie. Waar is Frida nou? Ek het haar iewers begrawe. Moenie worry nie. Waar het jy haar begrawe? My geheim. Wel, wel. Ek het geweet dit was jy, jou bliksem. Ek het geweet jy sal terugkom. Jy het die reg om stil te bly. Enigiets wat jy sê kan teen jou in die hof gebruik word. Jy het die reg om 'n prokureur teenwoordig te hê ten tydens ondervraging. As jy nie 'n prokureur kan bekostig nie, sal een vir jou verskaf word as jy wil. Neem hom weg. Hoe weet jy dit was hom? Tante Frida het iets genoem in die video wat ons gekyk het en ek het net iets opgetel. Maar Jack was nie alleen nie. Nee, Heinrich en die prokureur was saam hierin. Die prokureur is ook gearresteer. Jy is 'n helse goeie speurder, Junior. Waaroor gaan die volgende saak? Iemand het 'n radioaanbieder by 'n radiostasie vermoor. En dit is ons taak om dit op te los. OK, kan ons nou gaan? Ja,